Ek kan nie glo 'n derde van die jaar is al verby nie. April is so te sê verby. Maar dink gou 'n bietjie terug Januarie. Waar was jy Januarie? Hoe het jou omstandighede verskil? Wel, my omstandighede het verander van Januarie af tot nou in hierdie derde van 'n jaar. Ek is Rikus, ek is 59 en 'n pensionaris en het die afgelope paar maande gesoek na werk, maar kry nie werk nie. Ek bel rond en ek vra rond en kry glad nie werk nie. Maar ek het op hierdie digitale bemarkingsstelsel afgekom en dit het my finansiële omstandighede verander. Nou, al wat ek doen is ek gebruik 5 stappe 'n dag, 2 ure 'n dag. Ek gebruik hierdie selfoon en my Wi-Fi en dis hoe ek vir my 'n finansiële toekoms verseker. Nou as jy wil weet hoe jy dit ook kan doen, WhatsApp vir my die woord derde na die WhatsApp nommer hier op die skerm en ek stuur vir jou gratis video en 'n PDF wat vir jou gaan wys hoe jy ook jou lewe kan verander.